Hierdie episode word met trots geborg deur Marula Media. Op hierdie week van Buiten Buskruit het ek my goeie ou maat Elvis Blue genooi om saam met my te kom rooi vis jag in die tuinroete, meer spesifiek Nysna. Ek en Elvis gaan ry 'n zipline, die langste oor die water in die wêreld. Ons gaan eet 'n paar heerlike oesters by Manrose. Maar die wind steek op en die see raak rof. Ons word gedwing om van die strand af te probeer hê. Die volgende dag kan ons uitgaan en rooi vis jag net buite kan die heads op Nysna. En dan gaan maak ek en my goeie vriend Elvis Blue kos op die Nysna strand neer op 'n seiljag. En Elvis sing vir my 'n liedjie wat my altyd sal bybly. Ek is Anutas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mouser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Ek hou van kleins af oor Desember maande hier in die tuinroete vakansie. Sekerlik een van die mooiste plekke ter wêreld. Die prentjie is byna prehistories, soos die kraanse geslyp deur vadertyd dig onder die mis gedompel is. Nysna het gelees van kringe in die bos, hierdie pragtige woud met sy olifante. Ongelukkig is die tans nie meer olifante nie, maar die strandmeer is nog net so mooi. Ons het kom rooi vis jag in die waters van Nysna. Ons gaan tuis in Nysna by Oaklands on the Nile van Dream Resorts. Dis fantastiese verblyf, tarantale kwetter in die agtergrond en dis 'n paar apies in die tuin. Oaklands on the Nile het pragtige spierwit enkelstaande huisies wat selfsorgeenhede is. Die kamers is lyks en die verblyf is heerlik. Van hier af is daar 'n pragtige uitsig waar jy die heads kan sien. Dit is stap afstand vanaf die waterfront in Nysna. Ons het baie lekker gekuier en heerlik gebly. Hier kan 'n mens 'n regtig vakansie hou. So, kom maak 'n draai. Ek wou nog altyd saam met iemand soos Elvis Blue vis gevang het, maar ons skedules het net nooit saamgesmelt nie. Maar die slag het ek geweet, hy bly in George en is nie te ver van waar ons wil vis vang nie. Die oproep was vinnig, die antwoord was ja. Ek gaan ontmoet vir Elvis by sy koffiewinkel in Mosselbaai. Calling Elvis. Met sy eie koffiewinkel. Huh? Ek het nie geweet dis jou winkel nie. Welkom hierso. Jy sê vir my, ek moet jou by 'n koffiewinkel kry, ons gaan 'n koffietjie drink. Maar jy het nie vir gesê, dis hierdie pragtige plek wat joune is. He. Kijk, ek het enig iets om 'n bietjie koffie aan iemand te verkoop. Ja, ja. En om 'n lekker koffie te drink. Nee, hierdie is, sit nou al so rukkie hierdie plek. En dis net speciaal, is hier in Mosselbaai, die oudste gebouw in Mosselbaai. Die hele idee met die shop en enige koffieshop is vir my, is een plek te maak waar mense kan connect met mekaar. Samen zijn. Exactly, samen zijn. Ons het nou vir ons op taakie aangepak wat ek weet nie of ons gaan dit reg kry nie. Ons gaan Nysna toe. Dan gaan ons daar by die heads uit. Ja. Op die diepsee gaan ons kyk of ons 'n paar visse kan vang. Vang jy vis? Ek het al vis gevang. Ja, ek bly hier so by die see, maar ek moet sê ek gaan vang ongelukkig nie so baie vis nie. Ek nooi vriende. Ek moet vriende kom en dan kan ek saam hulle gaan. Elvis vertel vir my van 'n foofie slide wat steroids gebruik het. Hierdie foofie slide is byna 1.2 km lank oor die water. Is jy bang vir hoogtes? Nee, ons gaan dit doen. Hoogtes is sharp. Ons gaan dit doen. OK. Ek is nie groot op hoogtes nie, maar ek gaan ook nie terugstaan vir uitdagings nie. Die zipline is nie te ver van hier af nie. Kom ons gaan. Hoor jy dit het baie anders gelyk daaronder? Ja, dit lyk soveel anders daaronder. Ek meen, hier begin die adrenaline regtig vir my inskop. Ja, dit lyk het soveel hoër van hier bo af en dit is gewoonlik wat dit is, is dit nie? Daar's 'n man met die naam van Wilson wat vir jou baie mooi verduidelik dat jy nie jou hand voor die rollertjies moet sit nie, want as jy jou hand nog in die toekoms nodig het, sal hy nie meer daar wees nie. Jy luister vir Wilson.
En dan sê Wilson vir jou, go. En dan begin die sport. Die slide was bitter baie pret. Jy gaan oor die see, soek 'n great white of 2. Dit was lekker mense. Dit is vinnig, dit is hoog. Ek het gedroom van so 'n foofie slide in my tuin toe ek 'n laaitie was. Kom ons kyk wat doen Adam. Hulle is pas gevra of jy weeg, ek is baie persoonlik. 94 kg. Oral. Ek is Wiley se nuwe gesig vir 2020. Hier van boaf is dit 'n awesome wegsaam uitsig. Die oomblik as jou lyf oor die rand gaan en jy sien die water, kry jy daai maaghobbel gevoel in jou binneste. En dan kyk jy vir visse in die see. Ek het gewag vir Adam om te kom. En hy het met sy normale, jy weet, selfvertroue het gemaak tot op die einde. Ooh, daai is hoog my matie, dan hoog. Daai was redelijk intens. Daai eerste stukje is jy afgaan vloot, letterlijk asof jy vlieg. Hierdie was 'n groot avontuur wat ek nooit sal vergeet nie. Dankie Elvis, my broer. Ek sal dit kom weer doen, dit is ongelooflik lekker. Ek is 'n bietjie honger. Adam is toe bitter opgewonde om vir my te vertel, hy ken 'n ou in Kleinbrak, wat die beste oesters in Suid-Afrika het. Maar jou broer, ek het jy nou na 'n plek toe gebring wat 'n instelling in jou vallei is, maar jy weet nie van Manrose nie. Ek voel 'n bietjie simpel dat ek nie self weet van hierdie plek nie. Ek is mos nou eintlik 'n local. Maar hierdie plekkie is bitter goed weggesteek, maar soos alle goeie dinge, moet mens soek vir ietsie moois. En hierdie plekkie is bitter oulik. Okay, nee, maar Manrose, kom ek al vir die afgelope 10 jaar na toe, want hierdie ouens duik oesters hier uit die see uit, so dis wille oesters. Ek het met Hein gereel, hy is die eienaar van die plek, ja. Die 7de generasie of so iets. Hy is die oesterman. Vir shooters en oesters. Ja. Doen jy beide? Shoesters. Shoesters, let's go. In die kar was ek bietjie bekommerd om vir Adam te sê ek eet nie oesters nie, maar hy was so opgewonde. Ons gaan toe nou maar soen toe. Hi, hi, hi. How's it? Gaan we jou, vriend? Right, right. Gaan we jou te sien? Lekker. Dis Elvis. Lekker. Het is altijd vir my lekker om ouens te ontmoet wat 'n regte passie het vir wat hulle doen. Yes, hi, maar hierdie is 'n billetjie, nee? Ja, man, daar is 3 oesters daar. Dis die 1 nie? Nee, is 3 oesters. Dus. Kijk hier so, daar is 1, 2, 3, 3 en so. So, hy lyk nou so as hy see uitkom. Ja, hier is nog vir die goed aan die mense net so. Nee, hier word hy nou skoon gemaak. Dis hoekom as jy op die klippe loop, nee, jy gaan nie eers sien hierdie goed te staan. Jy sien hom, jy gaan letterlik bo op hom loop, maar jy het die oog nodig om te kan sien. So wat ons doen, ons krap net die eerste gras en sand goed af. As hy nou klaar skoon gemaak is hierso, dan vat ons hom terug, ons hou hom die doel is om hom lewendig te dat die kliënt moet hom lewendig kry. Vars, lewendig. So ons vat hem hier vanaf, sit ons hem terug in die water. Ek het groot damme wat ons hulle in lewendig hou. Water word gefilter en gesirkuleer. Soutwater? Seewater, ja. Het was later dat ek moes sê, ek kan nie oesters eet nie mense. Ek sal doodgaan. En ek wil nie doodgaan op buitenbeskryt nie. Ek voel baie sleg oor die hele situasie, maar ek gaan nie daai kan eet nie. So jy kan nie oesters nie, maar kan jy vis van? Ek weet nie, maar ons gaan sien. Okay, Ayn, verduidelig gou vir my hoe maak ons hierdie oukie. Okay, baie mense sê ons morse, maar dis iets wat ons nou begin te maak het, is 'n oester met gin. Ons het alles probeer, maar gin werk die beste. Okay, dis die oester in 'n shooter glasie. 'N bietjie cinnamon. En dan jou happy juice en dan jou gin. As hy, op jou besigheid. Cheers. Dankie, Hein. Gesondheid. Prost. Die oesters is lyk my baie lekker. Ek geniet maar die gin hier op die kantlyn. Nou, Hein, my broer,
10 jaar van support en ga je over nog 10 jaar support. Hij mag het goed gaan, Iso. Dank je, alles. Dank je. Dank je, man. Seker uitgaan. Maar ons maak vinnig 'n ander plan. Kry 'n paar visstokke nader, koop 'n hoek of twee en daar staan ek en Elvis Blue net voor Grootbrak. Probeer 'n bietjie visvang. Want dit gepomp, mense. Die wind speel nie vandag met ons nie. Ons kry ons lyne skaars 100 meter in die water gegooi. En ons stoot. Ons het regtig probeer visvang. Ons het nou 'n bietjie geskei want daar aan die ander kant het niks gevang nie. So ons gaan nou kyk of ons 'n paar kleiner visse hier kan vang, maybe 'n paar koolsterte, sulke goeie. Maar daar was geen geluid. Ek en Elvis is windverwaai. Gelukkig nooi hy vir my na sy huis toe. Hy sê kom ons gaan vat 'n wyntjie. Jy's Elvis my maat. Ons het nou hard probeer, maar jy kan nie teen moeder natuur se winde beklei. Ons het probeer. Ons het. En dit was lekker. Dit was 'n goeie dag by die see. Dit was mooi, dit was lekker gesondheid. Gesondheid dan gaan. Nou drink ons maar die wyn want ons het nie die vis nie. Nou hoe het jy al die pad van die noorde af opgeëindig tot hier in George? Tot ek 25 jaar oud was, was ek voltydse musikant, soms 'n waiter. Ek het nou gestuur. Soms 'n straatmusikant, maar ek het net musiek gemaak. Ja. Maar ek het baie gesukkel en toe het 'n pel van my hiernatoe getrek en toe sê hy vir my, hoorie, maar hier's niks musiekskole hier nie. Ah, okay. En daar was toe 'n geleentheid vir my waar ek nie meer 'n kelner hoef te wees nie en toe kom ek af hiernatoe. Ek het toe pas getrou op 25. Ja. En ek en my vrou het hiernatoe gekom en ons het net verlief geraak op hierdie plek. Sal jy nou vir ons seën jou buitenbuskruits met ietsie pragtigs op hierdie groot klavier? Ons moet. Ons is in my huis en die klavier gaan nie op die boot gaan waar op ons môre is nie. Nee, ons gaan hom net hier doen. Ons gaan die boot sink. Okay, kom ons doen dit. So al hierdie visvangery het my nou nogals laat dink aan toe ek groot geword het, seevakansies, die huis waarna ek groot geword het en ek het hierdie sang geskryf oor die huis waarin ek groot geword het. En ek het sommer net geskryf oor dit, maar ek het ook gedink aan my kinders. Die huis waarin hulle groot word. En ek het gedink, miskien, sê maar, hulle sou eendag vir my sê, hulle moet gaan bly in 'n ander land, hoe dit vir my sal wees. So die song se naam is Jou Huis. Ek staan weer vroeg op. Om meer spesifiek te wees, 3:30 is ek in my kar. Vyf uur die môre is die hele span gereed. Ek en Elvis is bitterlik opgewonde om uit te gaan op die see. Maar die charter wat ons gereël het, het eenvoudig net nie opgedaag. Ek het jou baie, baie vroeg uit George uit laat ry en ja. Die een charter het net gesê hy gaan inslaap. Ja, toe ons by die plek aankom, toe is die ligte af. Ja. Daar word geskarrel en 5 uur die môre word daar oproep gemaak na 'n man met die naam van Keith Fraser van Nice na Deep Sea Fishing en Scenic Charters. En sy woorde was maklik. Ek's op pad. Boot is gelaai en daar's ons uit. Blykbaar is die Nice na Heads die derde gevaarlikste plek om uit te gaan in die wêreld. Die Nice na Heads is op sy nouste punt 230 meter wyd. Maar net 30 meter van daai 230 meter word gebruik deur bote wat in en uit gaan. Ons is op pad uit in die diepsee in. Duinings is groot en ons voel die viskoers loop hoog. Ons is dieper in die water in. Ankers is uit, lyne sak en dit was nie 'n minuut nie of die rooi vis was aan. Ah, ah, ah.
ons het ons eerste visie aan vanmôre. Mooi man. Hy vat nog die lyn of enigiets, dit kan nie te groot wees nie, maar is ten minste is dit 'n vis. Is 'n vis, al is 'n vis aan. En wat is 'n rooi vis, dames en heren? Hey! 'N kapenter. Wat sal ons hom in Afrikaans noem, dames en heren? 'N rooietjie. Altyd belangrik om die vinne van hierdie vis plat te druk voordat jy dan hom vat. En hierdie ouetjie is pragtig, hierdie mooi tuintjies daarso. We got to use the Elvis se soentjie. Ja, ja. En hy is baie klein, so ons sit vir hom terug. In die water. Ha, gaat hy af. Mooi, mooi, mooi. Ek voel die kans dat ons nou 'n vis gaan vang, dat Adam 'n vis gevang het. Dis altyd goed as die eerste ouwe ietsie kry. Jy weet, dis wat jy wil hê. Jy wil net hê, jy moet tenminste net voel, daar is iets daar. So ek voel baie meer positief nou. Ek het nou net my eerste lyn laat sak, kom ons kyk wat gebeur hierso. Nou nog 'n byt hierso aan. En ons gaan nou sien wat dit is. Is baie lekker om op die klein stofie hierdie vis te vang. Want dis 'n bodemvis. Stellaatjie bring vir hom maklik op. Ooh, wat het ons hier dames en here? Dis 'n groter rooi vis. Nou as jy wys. We've got dinner. We've got dinner. En wat nou gebeur het, as die vis van onderaf, hier is op 40 meter, as ek so op die visvanger kyk, dan kom hulle ligblaasie partykeer uit. En is dan precies wat met hierdie ou gebeur het. Pragtige rooi vis, hulle noem hom 'n kapenter hierso, nê? Kijk of ons self visie hierso kan plat trek. Ja, maar ek, kijk, hy kan die klein visies vang. My plan is 'n kolossale kabeljou. Dis die breide, ek voel hom net maklik. Oké, okay, dit is nou visie nommer 3, maar ek voel nou al sleg, ek wil dit eintlik vir my gas gee. Ek het jou gesê waarvoor ek gaan hierso. Kolossale kabeljou. En dit is 'n kleintjie, kyk dames en here, dis maar 'n ou babietjie jong. Dit was nie lankie of Adam het 3 visse reeds gevang voordat ek enigiets gevang het. Ons gaan hierdie ouetjie terugsit, ek hoop hy maak dit, sy blaasie is uit. Ek dink min dinge maak 'n ou meer opgewonde as die gevoel van 'n vis by jou lyn. Dit is asof jy weer 10 jaar oud is, by die see en iets byt. Ja, ek is aan, ek is aan. Klein, ek wou net nie afsteek teen Adam hierso nie. So, laat ons 'n bietjie kyk wat gaan vir wat. Ek dink is 'n klein rooi visie. Kom ons kyk. Ja, 'n klein rooi visie. Ek so. Soos hy? Baie mooi Elvis. Ek voel baie beter nou. Ek voel beter oor my hele situasie. Oor alles wat hier gebeur het. Kyk hierso guys. Mooi rooi visie. Smile. Tata. Die man lyk bitter opgewonde. En ook die volgende vis kom. Ah, sy, kom hy. Dames en here. Ek het gedink vandag gaan ons nou ernstig vis vang. En 3 visse, soms spoediglik, in die bak, allemaal mooi groot. Maar mens kan ook nie net op een plek bly nie. Ons het gekom vir die rooi vis, maar ons wou ook baie graag 'n bietjie groter vis vang. Ons ry 'n bietjie dieper in die see in, so 35 kilos. Ons gaan op 'n pinnacle vis vang, maar hulle sê baie stokvis is. Miskien vang ons die geelsterte vandag ook. Ek is kinderlik opgewonde. Daar laat sak ons die lyne vir stokvis. Ek het geweet dit was diep toe ek nie genoeg lyn het op my katrol om tot by die bodem te kom nie.
Ek het visstokke geruil. Ons het 'n paar lekker buite gehad. Maar soos die skieper gesê het, die water is vir my 'n aardige kleur. Vir my was dit net water. Maar dit was seker die rede dat ons hierdie grootes uit kon trek op daai spesifieke spot nie. En toe raak die lyne stil. En so skuif ons van plek na plek, ongelukkig geen verdere buite. Okay, dit was nou 'n lang bloedige dag op die see. Dit was eers mis en nou is dit sonskyn. Ons het 'n paar visse gevang, maar niks van die stokvis gekry wat ons gesoek het nie. As gevolg van gister se wind is die water heel die mekaar. Hy's ijskoud. As jou hand die indruk as dit 13 grade Celsius. So, dit was maar 'n sukkeldag. Maar ons is allemaal positief en Elvis is positief. Ons gaan nou 'n bietjie kos maak hier op die lagoon op 'n pragtige seiljag wat ons gereël het. So, kom ons gaan eet iets lekkers. We staan vandaag hier op een catamaran van Ocean Sailing Charters, wat absoluut fantastisch is. Oké, Jan, vertel mij, hier zo voor jou lee krewe, Weskus krewe, wat ga je van smaak? Wat ek reken, maar jy gaan my bietjie met help met hierdie kreef, is net om skoon te kry. Wat ek wil doen is ek... Grol jy vir kreef? Nee, ek het net nog nie verskriklik baie ervaring met die kreef nie, ek het 'n baie ernstige skewer. Wat ek wil doen is ek wil die kreef mooi skoon kry, ek wil die spek rondom het sit, en dan wil ek hom skewer. So, okay. Adam, kom aan, praat met my. Kom, ek wys jou. Verduidelik vir 'n newbie, hoe werk 'n kreef? Okay, en hoe sonder om te gegoogle het, okay. Het ek hierdie ding lank jare terug, toe ek 'n kind was, so wetenskaplike naam gaan leer, is Jasus Lalandi. Wat jy doen is, nou moet ons vir die mense wys, hierdie kreef was nou al gevries, ons het hierdie gekoop, ons het nie uitgeduik nie. Jy draai hom, ja. En jy trek hom. Nice. En dan kom hy hele sterkie so af. Nou, buiten dat die sterkie nou nog steeds vuil is, wil ons sy derm uithaal. En hoe is dit? Daai die derm daar? Dis gaan jy nou wys. Sny jy die kreef in die middel, sny jy voor deur. Daar is hy. Okay. En as jy hom nou oopdop hierso, dan kry jy sy derm. Ja, maar weet jy wat is die probleem vir my, Adam? Het lyk altyd so maklik op TV. En weer eens. Dit was maklik. Dit was. Alright, so hierso is hy nou klaar mooi skoon gemaak. Wat ek nou gaan doen is, ek gaan hom nou net mooi sny. Mooi blokkie sny. Mooi blokkie sny, sommer so dwars. Nou vat ek hierdie oukie en ek vat my arme varkie. My varkie het nooit gedink hy gaan hier eindig saam met 'n kreef nie, maar hier is hy nou. Ja, jy sien. Sit ek hom deur. Sit 'n stukkie kreef deur. Ah, hoor jy, dit is die eerste keer wat ek hierdie kombinasie sien. So. Ek ken nie dit nie. Vat jy weer. Jy nou al, nou so een na die ander. Nou vat jy eers 'n stukkie spek, ja. Dan 'n stukkie kreef. Oh, en jy spek elke eenetjie net so om. Okay, dit is nie 'n baie groot skewer nie, maar hierdie dingetjie is 'n pure genot. Hierdie werk baie lekker met 'n nice stukkie vis ook, saam met bietjie spek, werk regtig goed. Okay. Ek gaan so lank aangaan met hierdie stukkie kreef. Okay. Wat gaan jy maak met hierdie oukie? Nou wat ek met hom gaan doen is, eerstens, ons sit 'n bietjie klein, bietjie gemmer hierso in. Ons gaan nou 'n sousie maak. Okay. En hierdie sousie gaan basies hierdie visie se marinade wees. Okay? Gemmer. Natuurlik sojasous. Jy kan nie wegkom sonder dit nie. Hou jy van seekos? Ek hou baie van seekos, omdat ek by George bly. Eet ons nogals so nou en dan 'n bietjie seekos. Ja. So dames en here, dan gooi ons bietjie rooi ei by. En dan, hierso is die wat die Engelsman noem die kikker. Okay. Die ou wat die strafskop oorsit. Hou jy van 'n rissie? Ek is gek oor 'n rissie. Okay, Adam. Baie mense is nie te gek oor hom nie, dan brand hulle, maar ek gaan nou mildelik met hierdie rissie te keer gaan. Gee jou lyf 'n lekker tyd. Ah, gee jou lyf 'n lekker tyd. Dis mooi man. Ons gooi 'n bietjie rooi rissie in. En dan gooi ons 'n bietjie van hierdie groen rissie by. Net so vir die lekker. En dan, luister, geen dis en geen vis dus. Ja, kan jy kort 'n bietjie knoffel. Jy moet knoffel hê. Okay. So die knoffels in, dan bederf jouself want ek hou van sout. Vis kom uit die soutwater uit, maar hy is nie sout, moet vir hom sout gee. So wees mildelik met jou sout, moenie speel nie. Hierdie is eintlik hierdie hele ding is te min sout vir daai vis. In geval. Tweedens of tweede laastens.
gooi ons nou 'n bietjie suurlemoensap by. Daarop moet jy ook nie speel nie. So ons skil bietjie van hierdie suurlemoense skil hierin. En heel aan die einde, my broer, hierdie sit jy koriander by. Sit dit by. Jy is 'n man wat hou van plekke soos Indonesië en goeders. Ek was net een keer in my lewe was ek in Thailand gewees. Ja, dis eksoties nie. Dis verskriklik so eksoties, maar hulle kos was vir my absoluut. Ja, die kos is wonder. Lekker, nê. Okay, my broer. Nou. Okay. Vat ons hierdie pragtige rooi stomp mee. En ons keep hom. Asseblief moenie my kreef sny nie. Ek gaan nie jou kreef sny. Ons keep hom. En dan wat ek baie graag wil doen is ek wil hom laai met hierdie heerlike, heerlike marinade sommer binne. Hierdie lyk lekker. En dan my broer, die binnenkant is gedoen. OK. Die buitenkant gaan ons nie doen nie, want ons gaan hom nou net so op die vuur sit. En die buitenkant liggies marineer elke nou en dan. Bietjie liefde aan so hierdie bietjie insit. So wat ek nou hier het, om myne net 'n bietjie oomf te gee, is ek het 'n klein bietjie garlic butter. Verf hom net so bietjie met 'n garlic butter. Moenie jou Dulux Weatherguard verfkwas gebruik nie. Of die roller. Ja. Nou as jy klaar jou garlic butter opgesit het, dan vat jy net 'n klein bietjie sout en peper mix hierso. Hierdie is bakkies boter se veld tot vurk sout en peper, maar daar's 'n hele reeks van hierdie speserye wat regtig waar fantasties. Nou Elvis, as jy hierdie resep vir ander mense wil gee, kan jy baie maklik gaan na Marula Media se webblad. Daar afloop van hierdie program kan jy die resep daar gaan aflaai en heerlik smil aan kreef en spek in 'n pragtige rooi stomp. Hierdie ouetjies moet gaar. Ja. So kom ons kry hulle op 'n vuur. Want ons is nie op enige boot. Hulle wil nie so net hier lê nie. Ja. Okay, kan ek jou nou eerste probeer? Okay, gaan jy daarso? Okay. Ek gaan net so 'n bietjie krap hierso in my pragtige happie vis. Hierdie praat met my. Hierdie is 'n diep ding wat hier binne in my gebeur. Hier in my gebeur al nou allerlei dinge. Ek gaan nog 'n appie vat. Los my. Hierdie kreefbeursigheid. En ek speel nie nou met jou nie. Dit is superbly lekker. Regtig, daai is ongelooflik. Knor my broer. Maar proe eers jou resepie, want eerlikwaar, daai besigheid. Terwyl ek nou hierso van hierdie visie net proe. Ek sluk maar moeilik aan 'n ander man se vangs, jy weet. Ja. Hoorie. Ja. Ons moet ons litte roer. Hy son sak af voor. Daar was geen mure daan agste straat. Ek onthou die gras was groen. Ek in dit hartra. Alles, dit was verwaar vir my groot voorreg. Gesondheid. Dit was een van my gunsteling skrywers. Baie dankie. Saam met my te kon dat visvang en volgende keer sal ons seker jag. Ja, maar ek moet sê hierdie was nou regtig 'n baie lekker ervaring geweest en kyk hoe sluit ons dit af op 'n pragtige plek. En dankie dat jy kom byt en beskry het. Dit was baie lekker, dankie. Die show is my kind. Is jou huis in die geras van hierdie strate so jy jouself kan kry. Die is jou huis, die is jou huis. Geen nie om waar jy op eindig, een deel van jou sal altyd bly. Indien plan A nie werk nie. Ek het lang stokke gebring vir die strand, so dan. Het jy 'n parel? Ek het vir jou parel. Sal wat ek wil hê, 'n parel. Ek seker 'n parel. Gee my 'n parel en ek's fine. Kom ons gaan.